1 Korintiërs 2 vers 9. Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Medegelowiges, laat ons nie moedeloos word nie. Laat ons volhard in die goeie tot eer van Vader. Want wanneer ons deur geloof die oortuiging het van Vader se intensie tot die wat hom terug liefhet, gaan daar in ons bewussyn geestelike dinge van God posvat in ons. Hierdie dinge behoort tot die riem van die dimensie waar wat die ongelowige oog nie gesien en die ongelowige oor nie gehoor het. Die dinge van God kan net in ons na vore kom in en deur Jesus Christus se ontwaking in ons. Hierdie gebeure is uniek en so eie aan die proses waarmee ons besig is met God in Christus, dat jy oorweldig sal voel met die belewenis dat jy onbeskryflik kosbaar is vir God deur dit wat hy vir jou voorberei het, vir jou wat hom terug liefhet.